Dagstuk vir 10 Oktober 2021. Haggai 1:4. Maar nou sê die Bybel, skep moed, sê die Here. En jy, Josua se seun van Josadak, hoëpriester, skep moed. En julle almal burgers van die land, skep moed, sê die Here. Begin met die werk want ek is by julle, sê die Here die Almagtige. Ongelooflike, inspirerende woorde wat die Here Hierdie ontmoedellose mense rig by monde van sy profeet Hagai. Nadat die volk van Israel se tempel vernietig is, hulle in ballingskap weggevoer is, het hulle die taak ontvang om weer die tempel te herbou. Sommige het begin om hardaan te werk, maar dit spoedig spoed verloor. Die knie het begin lam word en hulle het gevolglik ander doewe te begin najag. Die Here het nodig om hulle by monde van haar gye sterk aan te spreek en aan te moedig om voort te gaan om die tempel te herbou. Dit is baie insiggewend dat hy juist met die leiers begin praat het om om hulle weer te inspireer en en aan te moedig om hierdie uiters belangrike taak aan te pak. Die woorde is gerig tot Seribabel, die goewerneur van Juda. Hy word ook beskryf as 'n die dienaar van die Here, iemand wat op reg lewe maar selfs hy het begin moed opgee. Die uitdagings van die dag en die werk het vir hom net te groot begin lyk. Daarom hierdie aanmoediging om om weer te fokus op dit wat vir die Here belangrik is. Die opbou van die tempel wat 'n simbool sal wees van die volks verhouding met met God. Vers 4 is een van daardie verse in die Bybel wat ons maar gerus kan onderstreep. Dis 'n direkte oproep tot serie Babel om mo te skep. Maar ook Josua, seun van Josadak, die priester word aangemoedig om mo te skep. Dis ook nie net die leiers nie. Ook die burgers van die land word pertinent aangemoedig om mo te skep en om met die werk te begin. Die troos en die aanmoediging is gelê in die feit dat die Here by hulle is begin met die werk want ek is by julle sê die almagtige vriende hoe nodig het ons nie ook vandag hierdie aanmoediging van die Here nie ook daar waar ons so baie keer moeg raak en moed opgee wat alles vir ons te veel begin lyk verantwoordelikhede begin opstapel en ons voel of ons niks daaraan kan doen nie omdat ons kragteloos is. Ook vir ons met die verskillende forme van opbouwerk wat ons moet doen in ons gemeenskappe en in ons land geld hierdie aanmoediging ook. Skep moed. Want ek is by julle. Hierdie week dink ons aan hierdie grootse belofte van God dat hy by ons is langs ons is en dat ons hom kan vertrou om ons te bemoedig te versterk en te help met dit wat ons moet doen. Here, baie dankie vir u oproep tot ons om moed te skep omdat u by ons is. Amen.